Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 438 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 438, hoofstuk 40, die Gelowige, Surah 40, Surah Ghafir, afdeling 8, die einde van alle toestand. Het u nie hulle gesien wat oor die tekens van Allah argumenteer? Wat oor die tekens van Allah argumenteer nie? Hoe het hulle nie afgedwaal nie? Hulle wat die boek verwerp en dit waarmee ons ons boodskappers gestuur het, maar hulle sal weldra te wette kom. Wanneer boeie om hulle nekke sal wees en ook kettings, hulle sal gesleep word in kokende water. Daarna sal hulle in die vuur brand. Dan sal aan hulle gevra word, waar is julle afgode wat julle naas Allah aanbied het? Hulle sal sê, hulle het ons in die steek gelaat. Nee, ons was voorheen nie daarin gewoond om te aanbid nie, want so skep Allah verwarring vir die ongelowiges. Dit is omdat julle ten onregte op die aarde gejubel het en omdat julle onbeskaamd was, gaan die hekke van die hel binne om daarin te bly. Boos dan is die tuiste van die arrogantes. Wees derhalwe geduldig, want die belofte van Allah is sekerlik waar, maar of ons u die straf waarmee ons hulle bedrieg gedeeltelik laat sien, of u laat sterwe, hulle sal sekerlik tot ons terugkeer. En inderdaad het ons boodskappers voor u gestuur, sommige van hulle het ons aan u genoem, en ander nie. Ook was dit nie moontlik vir 'n boodskapper om 'n teken te bring sonder die toestemming van Allah nie. En wanneer die gebod van Allah kom, word die oordeel met waarheid uitspreek, en diegene wat dit as 'n leuen beskou het, sal verlore wees. Join me in the next episode, alhamdulillah, as we come to the completion of chapter number 40. Alhamdulillah Rabbil Alamin.